Ons reis om hierdie vijf elementen te onderzoek, begin met een bezoek aan Sakkie van Sail, wat een oorsig bied. Sakkie van Sail en sy broers Kobus en Stefan boer saam met hulle pa en is die vijfde generatie op die plaas Rietfontein in die Bloemhof distrik. Sakkie het aan die Universiteit van Pretoria gestudeer. Ek het so'n bietjie gewerk in die bedrijf, in die landbouwbedrijf. Ek was by Graan Suid-Afrika, ek by Syngenta gewerk. En in 2010 het ek by my pa aangesluit op die plaas. Die Van Sails verbou droëland mielies, sonneblom en grondbone, tesame met die kommersiële bonsmara en vleismerino kudde wat in hulle eie voerkraal afgerond word. Die passie en liefde vir my, wat by my aangewakker is in landbou spesifiek, kom uit my grootwordjaar uit. Ek dink ek het 'n fantastiese grootwordjaar op die plaas gehad. Die vryheid wat dit my gebied het as seentjie, dit het my net van daar af ontwikkel. Dit was my amper natuurlike loopbaan gewees. Ek dink strategie gee vir jou die padkaart na die visie wat jy wil bereik. Maar ek dink wat meer belangrik is, afgesien van die strategie, is om daardie strategie af te breek na meetbare doelwitte toe. Want daai doelwitte weer is die bakens op jou padkaart om jou visie of jou droom te bereik. Ten opsigte van bestuursinligtingstelsel probeer ons dit oor die algemeen so eenvoudig as moontlik hou. Ons visie is om volhoubaar te wees, maar om volhoubaar te wees moet jy winsgewend wees. Maar alles wat winsgewend is, is dalk nie volhoubaar nie. So dit is ietsie wat ons ook meet in terme van ons strategie. Ek dink die basis van ons risikobestuur kom terug weer na jou finansiële bestuur toe. Ons sê altyd, jy moet proaktief wees. Jy kan nie reaktief wees wanneer dit by risikobestuur is nie. So ons volg maar basis die Josephs beleid waar ons in jou surplusjare genoeg wegsit vir die moeiliker tye wat kom. Maar dit is werklik 'n uitdaging om veral op grondvlak die visie regte kan oordra aan jou werkerskorps. En daarsoop kom kommunikasie in. En ek dink dit is belangrik om aan die werkers nie net te verduidelik wat om te doen nie, maar ook hoekom ons dit doen. En so in so 'n wyse kry jy dan 'n breër inkoop om op die ouend jou strategiese doelwitte te behaal, maar die ander ding is ook om vertroue te bou by hulle. Dit is nie net 'n geval van jy wil jou werkers vertrou nie, maar ek dink dit is nog meer belangrik as dat jou werkers weet hulle kan jou vertrou. Ons beskou vennootskappe dalk as 'n mededingende voordeel. Wanneer 'n vennoot weet waar jy wil gaan, kan dit vir jou op die ouend makliker maak om jou strategie of jou strategiese visie te bereik. En ons het ook gevind, dit is nie net belangrik om 'n goeie vennoot te vind vir jou besigheid nie, maar ook om 'n goeie vennoot te wees. In my beginjare toe ek op die plaas gekom het, het ek gevind ek is besonder sterk op tegniese vaardighede of 'n baie goeie produseerder. Maar soos wat jy gegroei het en soos wat jou besigheid gegroei het, het ek begin agterkom dat dit sagte vaardighede al hoe meer belangriker begin raak het. Iets soos jou kommunikasie vermoë, iets wat ek in die finansiële kant gesien het wat ontsettend belangrik is, daardie vaardighede is om daai selfdissipline aan te leer om finansies doelgerig en nauwgezet te bestuur. Want dit is so in die dinamiese omgewing waar ons as landbouers is, moet jy aanpasbaar kan wees. Dan moet jy ook die vermoë ontwikkel om te kan prioritiseer. Ek dink dit is belangrik dat 'n mens, veral waar jy besig is om te groei, dalk 'n mentor gebruik om jou te help met daardie vaardighede. Mentorskap gaan in die eerste plek oor 'n vertrouensverhouding. Daar moet 'n sterk vertrouensverhouding tussen die twee partye wees, anders sal dit nie kan werk nie. So dit is werklik belangrik om toe te pas, dit te gaan toepas, dit wat die persoon jou mee toerus. Dink om vandag suksesvol te wees, die belangrikste aspek wat ek dink wat belangrik is, is jou fondasie moet reg wees. En ek dink daarvoor het ek baie dank verskuldig aan my pa. Hy het gesorg dat die fondasie van ons boerdery stewig is. Jy moet nugtere denke hê.
nie oormatige risiko's neem wat jou te veel blootstel aan die elemente nie, dan moet jy daarmee saam uit jou vermoë. Deel daarvan om suksesvol te wees. Kos deursettingsvermoë en vasbyt. Dankie Sakkie. Dit is so waar. 'N Passie en liefde vir landbou is die beginpunt van 'n suksesvolle boerdery. Dan moet jy jou groot vyf belyn met daardie passie en liefde.